Dag sê almal, baie welkom by Datamars Livestock se stalletjie hier by Nampo 2026. Ons is by stalletjie V18 en kom ek wys julle so 'n bietjie wat het ons om te deel met die kliënte. Eerste wat ek vir julle wil wys is ons Clampmaster. Dit is basies 'n klamp wat die dier se lyf vasdruk. Werk baie gerieflik, spaar baie tyd, minder stres op jou diere, minder stres op jou liggaam, veral daardie groot sterk diere wat in jou knie vashardloop en partykeer vir jou beseer. Jy kan baie maklik agterwerk, agter die dier werk deur hierdie hekkie oop en toe te maak. Baie belangrik is jy kan die wyte van hierdie gangetjie stel. So met jonger diere kan jy dit om bietjie smaller maak. Met ouer diere kan jy dit bietjie wyer maak. En natuurlik kan hy ook weeg. Hier sal jou skaalkop opkom, so jy kan dit ten volle integreer met jou traceability stelsel, en dan kan jy ook die trop kan jy deel in drie groepe. Twee baie oulike funksies van die Clampmaster is dat wanneer jy die diere vasgeklamp het, kan jy ook 'n briekpedaal hier onder trap. Alles werk jy met jou voete. En wat ons produk uniek maak, is dat die vloer is onafhanklik. So wanneer die persoon wat die diere hanteer op die platform staan, weeg dit slegs die dier en nie die persoon ook nie. Volgende produk wat ek vir julle wil wys, is ons Lambmaster. Baie oulike produk om tyd en arbeid te bespaar, ideaal vir gemengde boerdery. As jy eintlik op pad is om te gaan saai of te gaan plant of te oes en jy het nie baie tyd om met jou lammetjies te werk nie. So normaalweg skei ons die lammers van die volwasse diere. Jou lammetjies sal tipies hier agter wees in hulle eie kraaltjie. En dan is daar een persoon wat die lammers inlaai van agteraf. Weerskante sal daar mense staan wat die diere doseer of ent, oorplaatjies insit of wanneer jy onderkom, kastreer of stertjies afsny. Baie oulike funksie is dat die lammetjie val op sy voetjies. Belangrik dat hy nie met sy stert in die mis val nie, so jy het baie minder gevalle van gewrigsontsteking en klem in die kaak. Ons kan ook die hoogte van hierdie paneeltjie stel. Kleiner lammetjies sal hy bietjie laer druk, groter lammetjies gaan hy bietjie hoër wees. Druk hy weerskante van die borsie sodat die dier nie kan omdraai nie. En wanneer jy jou lammers in twee groepies deel, is dit ook belangrik om te onthou om jou doseerspuit te stel volgens die grootte van die lammers. So op so 'n manier gaan jy daarom ook dan bietjie veemedisyne spaar. Ons skaap en bokdip is 'n produk wat vir die boer verskriklik baie tyd en arbeid weer eens spaar. En 'n baie lekker produk om in jou drukgang te sit. Ek sal aanbeveel dat jy eers die diere 'n paar keer deurjaag voordat jy die masjien aansit wat raas en wat water spuit. Ons ingenieurs het die toedieningsgaatjies of die nozzles so gespasieer dat dit van alle kante af spuit om jou dier ten volle te benat, om daardie uitwendige parasiete dood te maak. Baie van ons uitwendige parasiete is nie bloedsuiend nie en dit maak dat dit help nie jy spuit vir die dier iets onder die vel in nie. Iets soos rooi luis, moet jy ongelukkig nog steeds jou diere dip, maar nie baie plase het dipgate nie. So hierdie produk kan jy ook mobiel maak sodat jy dit kan skuif na 'n huurplaas toe. Jy kan selfs 'n kontrakteur wees wat so 'n produk op 'n waantjie het en verskillende boere se diere gaan dip. Die dip kan werk met verskillende pompies. Jy kan hom of aan krag koppel, 'n kragpompie, of jy kan sommer 'n petrolpompie gebruik. En baie belangrik is, hy sirkuleer ook die vloeistof. So op die einde van die dag gebruik jy baie minder water, jy gebruik baie minder dipmiddel en weer eens spaar dit vir die boer nie net tyd nie, maar ook op die einde van die dag geld. Die volgende produk wat ek aan julle wil bekendstel, is ons 5-rigting outomatiese skaal. Al Datamars se outomatiese skale werk pneumaties, met ander woorde dit werk met lugdruk. So tipies sal jy dit koppel aan 'n kompressor. Hierdie is ons top of the range produk, ons Rolls-Royce. Julle kan sien hy's ook mobiel, so ons kan hom ook op die pad sit vir die boer. Weer eens as hy meer as een plaas het en hy wil dit graag skuif van een punt na 'n ander. Wat belangrik is in vandag se tyd, is om data in te samel. Om te meet is om te weet. As jy nie jou diere gereeld weeg nie, dan gaan jy nie weet hoe om hulle te selekteer nie. En met Datamars se stelsel kan jy hulle selekteer volgens gewig by 'n voerkraal, volgens ras, volgens verskillende velde soos byvoorbeeld vagmassa ensovoorts. So data-insameling absoluut belangrik en ons stelsel integreer baie goed met goed soos Flexi Auction, Bengu Farm, RMIS en verskeie alle ander platforms. Baie Suid-Afrikaanse boere is nog bietjie skrikkerig vir tegnologie. Ons by Datamars is ons sagteware 100% gratis. So die app op jou foon kan jy sommer aflaai van jou Play Store af, of jy kan dieselfde login details gebruik om by jou laptop op te gaan. Baie eenvoudig om te gebruik en ook jou data te export na 'n Excel of 'n CSV file en van daar af te stuur na verskillende platforms soos jou Bengo Farm of jou RMIS. So opleiding baie baie maklik. Ek glo ons na verkoopsdiens is uitstekend. Alle parte van al ons produkte hou ons aan by ons Suid-Afrikaanse takke en ons het ook 'n tegniese hulplyn wat jy enige tyd kan bel as jy sukkel of tegniese ondersteuning nodig het. Alle Datamars sagteware is gratis wanneer jy TruTest produkte by ons koop. Goeie toerusting in vandag se tyd kan partykeer baie duur wees. Daarom het ons ook ander skaapskale. Ons het die drie-rigting outomatiese skaapskaal wat jou troppie net in drie rigtings klas. So as jy dalk 'n bietjie kleiner boer, is dit dalk 'n bietjie meer van toepassing op jou boerdery. Dan het ons ook 'n sheep manual, 'n skaal wat jy met die hand oop en toe maak. Aluminium skaal, hy weeg 63 kg. Jy het nie krag nodig nie, jy het nie 'n kompressor nodig nie. Baie maklik om agter op die bakkie te laai van punt A na B te vat. Iets wat baie belangrik is om ook te onthou is die skaalkoppe of die indicators soos ons dit noem en ons readers kan jy baie maklik by verskillende skale gebruik. Sou die boer byvoorbeeld met groot vee en klein vee werk, dan kan jy dalk net een reader koop of net een XR5000 koop en op beide jou beesboerdery en jou skaapboerdery gebruik. So ook vir bokboerdery, volstruisboerdery of enige ander lewende hawe waar jy RFID of TruTest tegnologie benodig. Ek stel graag aan julle ons wolvagskaal bekend. Baie belangrik vir wolboere en ook sy bokhaarboere is om die vaggewig van elke individuele dier te kry. Seleksie volgens die gewig van die vag is baie belangrik. Wanneer dit skeertyd is, gaan jy eenvoudig na die skeervloer toe. Jy skandeer die dier se oorplaatjie en voordat daai vag weggeklas word, weeg jy gou vinnig die vag en die gewig word dan vasgevang op die XR5000 of in hierdie geval die JR5000. Wanneer jy dit klaar geweeg het, kan jy 'n wolmonster neem en wegstuur vir ontleding om ook die mikrons te toets en al daardie uitslae kan jy ook op ons rekordhoudingsstelsel of ons sagteware gaan stoor. Wanneer dit seleksietyd raak en jy moet kies watter oeye kom by watter ram, kan jy al hierdie inligting in aanmerking neem om seker te maak dat jy korrektiewe paring doen en dat jou hele trop se genetika volgens vesel ook vorentoe gaan. Dat ons nie net kyk na die dier se liggaamsgewig nie, maar ook na sy wol of die bokhaar. Oulike funksie van hierdie skaal ook, ons kan dit ook gebruik om geboortegewigte van lammetjies te weeg. Julle sal sien hierdie platform met 'n growwe oppervlakte. Ons kan hom ook doen met 'n gladde oppervlakte spesifiek vir merino boere wat dalk fyn wol het. Dit is dan my voorreg om julle bekend te stel aan Datamars se drie-rigting bees sorteerder. Dit werk ook pneumaties, met ander woorde met lugdruk en hier is jou skaalkop. Hy's gekoppel aan die load bars wat aan die onderkant is en dan jou plaatjieleser. Die beeste sal inkom van daardie kant af, deurbeweeg, loop oor die skaal. Sodra die dier in is, is daar 'n sensor wat die hek laat toegaan agter hom en dan word hy geweeg. Ons plaatjieleser is hier en jy kan dan voor die tyd hierdie gedeelte opstel sodat hy jou diere kan klasseer volgens ras, gewig of enigiets wat jy wil doen. Ons drie-rigting beeskaal is ook beskikbaar in 'n vyf-rigting klasseerder, ideaal vir voerkrale wat met groter getalle beeste werk. Ek is Schalk de Villiers, besigheidsontwikkelingsbestuurder by Datamars Livestock. Vandag gaan ek julle 'n bietjie meer vertel van die drie-rigting outomatiese sorteereenheid vir verse in melkerye. So ons het hom toegerus met 'n XR5000 skaalkop en hierdie skaalkop gee vir jou die inligting rondom gemiddelde daaglikse toename, lewendige gewiggroei van al jou verse en daar kan 'n mens dan vinnig nie produserende en goeie produserende diere identifiseer. Dan het ons ook die Datamars Livestock sagteware waar jy hierdie inligting outomaties kan oordra om foute uit te skakel en al die data kan dan daar geontleed word. Die drie-rigting outomatiese verssorteerder is toegerus met 'n XR5000 skaalkop van TruTest. En dan het hy ook 'n XRP2 paneelleser, waar die FTX en HCX oorplaatjies hier skandeer. En dan kan hy sorteer gebaseer op gewig in drie rigtings, na links, na regs en na voor. Die stelsel is ook toegerus met 'n flapper gate stelsel en dit maak dat die beeste dan vinniger deur die stelsel beweeg om oponthoud te voorkom. Dan het ons ook, hy werk met die gewone FTX en HTX oorplaatjies wat in melkerye gebruik word, en dan kan ons ook die stelsel kombineer met 'n visuele oorplaatjie. Ek gaan ook net ook vir julle vinnig vertel rondom die naspeurbaarheidstelsel vir bek and closure. So wat die Tru-Test lesers betref, dit is ten volle geïntegreer met RMS. Ons het 'n applikasie wat op jou selfoon werk en sodra jy diere ontvang, kan jy die diere direk van die leser af scan na jou foon toe wat met RMS geïntegreer is. Die data word dan elektronies oorgedra. As jy diere ontvang, volg jy dieselfde proses en die stelsel sal dan aandui dat die diere op daardie stadium by jou is. En dan het ons ook die verskillende oorplaatjies wat jy kan gebruik. Datamars het 'n volledige stel vol gesertifiseerde ICAR oorplaatjies wat deur Chiron versprei word en deur deelnemende koöperasiegroepe. So julle kan kyk vir die Z-Tag reeks op die rakke. Hulle is volledig ICAR goedgekeur en dan wat vir naspeurbaarheidsdoeleindes is dit belangrik om die close cap of die tamper-proof tags te gebruik. Tamper-proof beteken dat die tag is geskik vir eenmalige gebruik. So hy word aan die dier gesit wanneer die dier gebore word en hy gaan saam met die dier dood. In 'n volle naspeurbaarheidstelsel is die oop tags wat hergebruik kan word nie meer aanvaarbaar nie, omdat plaatjies uitgeruil kan word. Vir die naspeurbaarheid het jy basies 'n visuele tagstel nodig wat toegerus is met 'n ITT nommer wat sentraal uitgereik word, en dan het jy ook, kan jy in samewerking met dit gebruik 'n closed cap of 'n tamper-proof elektroniese oorplaatjie wat ons, soos ons sê, wat vir eenmalige gebruik is. So jy kan dan diere wat jy verskuif kan maklik getrace word en dan ook oorgeplaas word van die nuwe eienaar of van die bestaande eienaar na die nuwe eienaar. Hierso het ons 'n nuwe produk, die Dairy Drafter, wat werk saam met die Datamar Smart Farming collars. Hierdie halsbande doen hittemonitering en ook gesondheidsmonitering, en dan ook kan jy hierdie bande gebruik vir die sorteerhekke in die skaal self. So die skaal self is toegerus met die Find My Cow funksie. So wanneer jy byvoorbeeld 'n siek dier in 'n kamp sien of wat krippel is en jy wil die dier merk, dan sal jy dit op jou applikasie op jou selfoon doen en wanneer die dier deur die drafter stap, sal hy daardie dier uitsorteer by melking. Dan het ons ook verskillende kommunikasiemodules wat hier bo opgemonteer is. So jy kan hom kommunikeer en hy kan kommunikeer met satelliet of met Wi-Fi, of jy kan die data dan met 'n kabel aflaai. En dan het hy ook die saloon gates wat ons gebruik om die vloei van die diere te beheer, en dan het ons ook 'n drie-rigting sorteerhekke wat die diere uitsorteer. Dis een van ons nuutste toevoegings tot ons reeks. Hy kan ook werk met die gewone RFID plaatjie met jou lae frekwensie vir FTX en HTX en die antennes word dan hierin gemonteer.